Hallo en welkom weer hier by Farmspace. Ons is hier by Letsitele vandag. Ek is hier by Trophy Tractors en Implements. Ek praat met Gavin. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel oor die Global Series. Hierdie is deel van ons reeks oor die Global Series. Verskillende areas. Daar's al een uit in Pietermaritzburg. Hierso, ons gaan 'n bietjie daar by Leidenburg hoor. En ook by Nelspruit, die areas waar hierdie goed regtig loop. Wat is die ervaring van die handelaars? En kan jy maar bet op 'n Global? So kom ons luister 'n bietjie by Gavin. Gavin, hoe lyk dit? Goed en jy, André? Nee, wat rustig, die dinge loop. Ek wil net hierdie, wat ek hier onder die ketting kom. Sties man. As dit bietjie makliker. Okay. As hy. Right. Global Series. Dis nou daai ene. Ja. Sê gou 'n bietjie vir my, soos ek van julle verstaan, dis 'n op hierdie stadium 'n baie groot hoeksteen van julle besigheid, ongelooflike populêre trekker. Hoekom? Ja, dit is 'n steenpilaar trekker in ons area op die oomblik. Die 5710 is en die 5709 baie populêre trekker veral vir die aardappelboere. Ja. Meeste van hulle verkies die narrows op, laat hulle nou nie oor hulle aardappels hoef te ry nie. En ja, hulle is baie reliable. Hulle het die lekker nut clutch. Ja, yes. daai maar. En is 'n dual weight clutch, so hulle gee nie baie probleme nie. En ja, hulle werk baie goed vir ons. Sê gou vir my nee, want ek moet nou net hierso kyk. Wat ek like is handrat, bom bom. Yes. Handrat, alles lekker reg met 'n wet clutch. Ek love dit. Ja. Nou, yep, ek luister vir jou. Dan kan jy hom in vorentoe of agtertoe sit en dat jy kan dit on the fly doen, so dis nie dat jy die trekker hoef te stop nie en jy kan jou gears verander ook terwyl jy beweeg. Daar's 'n knoppie daar op die lever. Dan kan jy van eerste tot 6ste toe. Ja, daar's 'n klein oranje knoppie daarso. So as jy hom vorentoe sit, kan jy hom daar wissel soos jy ry sonder om te stop. Uitstekend. Nou okay. So sê vir my, julle het nou al 'n paar ouens geskuif van hulle ander trekkers of hulle oorgeskakel dat hulle hulle hele vloot verander na Global Series toe. Watter areas was dit gewees? Ja, ons het so 3 of 4 groot boere wat ons oorgeskakel het van ander brands af na die Global Series toe. Van hulle is in Dendron, Vivo, Tomburg, yes. Op die Groblersbrug. So dis redelik wyd, redelik ver. Ek meen dit vat ons 3 ure om van hier af te ry Groblersbrug toe. En dan gaan doen ons die dienste. Maar julle service hulle daarso en julle sort hulle uit. Ja, gewoonlik as ons soontoe gaan, dan sal dit 'n 2 dag stappie wees. Dan slaap ons oor daai kant en hulle diens en doen 4 of 5 of 6 op 'n slag. Maar dan die ander ding is, dan beteken dit julle kan nie te veel nonsens hê met hierdie trekkers nie as jy actually kan sien om hulle so ver te werk. Nee, dit is so. Soos ek sê, hulle is baie reliable en ons boere is baie gelukkig met die Globals wat hulle huidig het. Nou sê vir my, issues wat julle al met hulle gehad het in die verlede? Ons het met die 5710 het ons op die tensioner pulley. Ja. Laas jaar so November het daar 2 of 3 in 'n ry wat ons probleme gegee het. Ons het dit op Tech Connect gelaai by Massey en hulle het dit vir ons redelik vinnig uitgesort en ons het nog nie weer 'n tensioner pulley probleem nou gehad nie. So baie vinnig uitgesort storie. Yes. En ja, wel dit is belangrik. Of net want dit op die einde van die dag het bly eisters. So vinniger jy daai moeilikheid kan uitgesort kry, hoe beter op die einde van die dag. Nou watter model is jou favorite? Nee, hulle is almal my favorite. Maar ja, ek het nie 'n favorite nie. Ek hou maar van almal. Solank hy rooi is. Vir my die favorite ene is maar die ene dis wat die boere gelukkig hou en wat hulle geld inbring en hulle maak werk. Uitstekend. Gavin, dankie baie. Right, so dit is Gavin hierso van Trophy Tractors Letsitele. Global Series Massey Ferguson. Nou weet jy hoekom. As jy belangstel, details hierbo of hieronder, soos gewoonlik. En dan kan jy met hulle in kontak kom. Dit is hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.